It's Saturday morning, so my wife is found always find some market that I must go to. Ek moet ek dit nou al vat. Ek het niks vir jou gevoel sien. Ek is al dik, van die salade. Jy wil saam. I can tell you what's there. Leergoedjies, tweelandse jackets. Here Natalie loop hier by market. Dan is ek vir en Ethan se broekie is baie klein, maar jou pa wil nog nie trek nie. Don't touch my ankles. Don't touch my ankles broekies. Huh? En nou jy stokstewe broekies toe ons nog broeke gezoet het vir skool toe gaan en dan dra 'n party van die manne 'n dik toweling sok onder net soos Michael Jackson. Don't touch my ankles. Stokstewe meisie. Maar as ek sê vir hom trek. Fit it baby.